Ek wil nie 'n granny wees wat op diet is nie. Ek wil nie 'n ou tannie wees in my 70s en 80s en worry oor wat ek gaan eet en wat ek nie eet nie, want ek gaan vet word nie. Ek wil definitief nie daai wees nie. Ek wil ook nie 'n ma wees wat hierdie dieet kultuur na kinders se koppe inprop. Soveel so dat hulle minderwaardigheidskompleks ontwikkel nie. Ek wil nie dit hê nie. Wat ek wel wil wees, is ek wil gesond wees. Ek wil gesonde riglyne probeer oordra na my kinders toe en ek wil gesond lewe. Ek wil nie hoef te worry of as my kinders nou wil gaan Sondag eet op 'n strand, vinnige roomys wil gaan eet, kaalvoet nie, branders, vir hulle sê nee, mamma's op diet nie. Ek wil nie so lewe nie. Ek wil net voluit lewe. So hier is ek nou en ek gee vir jou 'n datum vandag. 1 Januarie 2025 wil ek klaar wees. Dan wat ook al ek dan weeg, sal ek weeg. Ek sal dit maintain en ek gaan dit weeg. Ons kyk wat gebeur. As ek dit reg kry om nog 30 kg te verloor, dan sal ek regtig baie bly wees. As ek net 10 nog verloor, dan sal ek baie bly wees. Ek sal my alles gee en ek vat julle op die journey saam met my. Maar wat ek myself beloof is, ek gaan nie 'n granny op diet wees nie. Nee, dankie. Ek wil my lewe geniet, voluit geniet. En ja, dit gaan beteken dat ek soms minder moet eet as ander. Maar op die einde van die dag gaan dit nie oor wat jy eet nie, maar hoeveel jy daarvan eet. So kom ons kyk of ek kan keer dat ek op 'n diet is as ek 'n granny is. Wat dink jy hiervan?